Dit was maar net 'n introduction. Vanmôre se preek is Afrikaans. Ek wil vanmôre met julle 'n bietjie praat oor 'n baie ernstige gedeelte wat die Here in hierdie week met my gepraat het. En ek wil hê jy moet Psalm 50, Psalm 50. Kom ons gaan lees Psalm 50. En ek wil 'n paar dinge op Psalm 50 met u uitlig en met u spreek. En ek vra dat die Here dit vir elkeen sal openbaar. Jy weet, dit het tyd geword dat ons meer en meer tyd in die woord van God sal spandeer. As ek daarna dink, dan dink ek altyd na pastoor Kevin, soos hy daar sit. Man wat sy tyd in die woord spandeer. En hy wil nie eers een van hierdie fancy woorde hê nie. Hy het net 'n ou tingelie, dis al wat hy het. En hy sê, Pastor Danny, ek soek nie daai. Ek soek die woord. En dit is eintlik die beste way. Kom ons begin die woord van God soek, soos nog nooit van tevore nie, laat die woord in ons en ons in die woord sal bly. En daai selfoontjie van jou, die TikTok en al daai dinge, is besig om mense van God af weg te trek. Facebook en al die ander boeks en noem dit, trek die mense van die Here af. Hulle spandeer meer tyd, die jong mense van vandag spandeer meer tyd op TikTok as wat hulle in die Bybel spandeer. Jy kan hulle alles oor TikTok vra, maar hulle weet niks van die Bybel nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, kind van God, hierdie boek is die waarheid. Hierdie boek is die woord van God. En ek wil vanmôre vir jou weer ietsie bewys oor die woord van God wat juis is. En hierdie week toe die Here dit vir my openbaar, toe sê ek, Here, your word is the truth. En ek wil vanmôre vra, lees 'n bietjie saam met my daar op Psalm 50. 'n Psalm van Asaf. Hierdie is nie 'n Psalm van Dawid nie, dis 'n Psalm van Asaf. En hoor hoe begin hy? Die opskrif is die ware godsdiens. Die God van die gode, die Here, spreek en roep die aarde. Hoor mooi, hier God spreek en roep die aarde van die opgang van die son af tot sy ondergang toe. Uit Sion, die volkomenheid van skoonheid, verskyn God in ligglans. Ons God kom. Hoor mooi, en kan nie swyg nie. Sien nie? God kom. Die Here Jesus kom. Dit kan nie geswyg word nie. Vuur verteer voor sy aangesig en rondom hom storm dit geweldig. Hy roep na die hemel daarbo en na die aarde om sy volk te oordeel. Wow. Sien julle mense? God gaan sy volk oordeel. Waar staan ons? Hy sê roep na die mense om sy volk te oordeel. Versamel, en hierdie is wat so wonderlik is, versamel my gunsgenote vir my, hulle wat my verbond by die offer sluit. Wow. Pastoor, ek het nie 'n verbond by die offer gesluit nie. Ekskuus, ek het vir jou diens. Jy het 'n verbond by die offer gesluit. Ons gaan vanmôre na die tafel van die Here toe. En as jy vanmôre hierdie nagmaal gebruik, Pastor Kevin gaan vir ons bedien. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, terwyl jy vanmôre hierdie tafel gaan ontvang, onthou jy 'n verbond met die lewende God. You've got a blood covenant. You've got a blood covenant, my dear brother and sister, a blood covenant with Jesus. Jy het 'n verbond. Jy het 'n verbond gesluit as jy daardie vat. Vanmôre wil ek vir jou sê, hernie jou verbond met God vanmôre. En neem dit en sê, Here, ek vat hierdie verbond vanmôre ernstig op. I surrender all. I surrender all. Ek gee alles vir U. Here, alles. My alles op die altaar en wagtend op die vuur. My alles op die altaar, nie bietjie nie, alles. Want God soek nie 'n 50-50 of so nie. Nee, God soek alles of niks.
Hoor mooi, versamel my gunsgenote vir my, hulle wat my verbond by die offer sluit. En die hemele verkondig sy geregtigheid. Die hemele verkondig God se geregtigheid. Want God staan gereed om te oordeel. Luister mooi, God staan gereed om te oordeel. Waar kom die oordeel? Oor hierdie aarde, kinders van God, ons moet reg wees. Ek wil op die first flight out wees. Ek weet nie julle nie. I want to be out of this world. This old world is not my home. I'm just a pastor. Hoor wat sê hy? Hoor my volk, hoor wat sê God hier? Hoor my volk, dat ek kan spreek. Israel. Maar julle sal nou sê, maar pastoor, daar praat hy net van Israel. Is jy deel van God se volk? Ja, jy is. 'n kind van God is deel van God se volk. Hoor my volk dat ek kan spreek. Israel, dat ek jou dit kan inskerp. Ek is God, jou God. En dan kom hy by 'n baie belangrike gedeelte. En ek wil hê jy moet mooi luister na hierdie punte wat hy nou hierso uitlig. Hy sê, oor jou offers bestraf ek jou nie. En jou brandoffers is altyd deur voor my. Sien jy? Die offers wat jy aan die Here bring. Jou offer van jou lippe. Die lofoffer. Die eeroffer. Die beweegoffer. Weet jy wat, as jy jou hande so 'n bietjie so baie in die kerk, jy bring 'n beweegoffer aan die Here. Jy begin nie vir iemand 'n show te gee nie. Nee, jy begin sê, Here, ek dank U. I praise you, Lord. I praise you. Dis waarom jy jou hande in die lug steek. Dis die prysoffer. Dis die beweegoffer wat jy vir God bring. Hoor wat sê hy vir ons verder. Hy sê, oor jou offers bestraf ek jou nie. En jou brandoffers is altyd deur voor my. Hoor wat sê God nou? Ek hoef uit jou huis geen stier te neem of bokkie uit jou krale nie. Want al die wilde diere van die bos is myne. Die vee op berge by duisende. En hier wil ek 'n oomblik stil staan. Ek wil hê jy moet mooi luister en ek gaan dit in die Amplified en in die King James vir u lees. En ek wil hê jy moet mooi luister, vers 9 en 10. I will not accept a bull from your house or goats from your folds. For every beast of the forest is mine. The cattle on 1,000 hills. Onthou daai, a cattle on 1,000 hills. Hoor wat sê hy vir ons hier. I will accept no bull from your house, nor he-goat out of your folds. For every beast of the forest is mine, and the cattle upon 1,000 hills, or upon the mountains, where thousands are. En weet u, hier kom ek by wat die Here vir my hierdie week gewys het. Ek wil vanmôre vir u vra. Wie van u kan vir my sê hoeveel bergreekse is daar in die wêreld? Julle het Woensdag aand geluister toe hy die Here dit begin openbaar aan my, né? Het julle geweet in die wêreld asof hy dit nie geweet nie, asof dit nou is. But in the whole world there's 1,000 mountain ranges. God's word is true. Daar's 1,000 bergreekse in die wêreld. As jy al die bergreekse na gaan kyk, as 1,000. Nie 1,001 nie, nie 999 nie, 1,000. Dit was vir my goddelik. Dat God in daai tyd toe Asaf hierdie Psalm geskryf het, toe God al vir hulle laat Asaf dit kan neerskryf. Hoe juis is God se woord. My broer en my suster, dis waarom ek sê, bly in die woord, laat die woord in jou bly. En jy sal verbaas staan dat hierdie woord is meer van toepassing as vandag se koerant wat jy wil. Hierdie woord leer jou meer. Daar's Pastor Kevin, hy kan vir jou sê, as hy hierdie Bybel lees, dan dink ek daar sy in daai huis en sê, Here, wow, dit is so wonderlik om die woord te kan lees. Dit is so wonderlik om die woord te kan ontvang. En Here, U breek dit oop vir ons.
My broer en my suster, hoe meer jy in die woord van God bly, hoe meer sal God dit vir jou oopmaak en oopbreek. Is ek reg, Pastor Kevin? Sal nooit vergeet nie. Oor, Pastor Van die Jager kom eendag by my, en hy's ook so opgewonde, en hy dans so by my. Hy sê, Danny, ek het iets vandag ontdek. Hy sê, ek het die Bybel al 150 maal deurgelees. Hy sê, maar weet jy wat? Ek kyk vanmôre hierdie, dis iets heeltemal nie gebeur het staan in die Bybel nie. Ek het baie meer, hy sê, ek het miskien baie meer gelees as 150 keer. Maar ek wil vir jou vanmôre sê, weet jy wat? Daar's altyd iets nuuts vir jou in God se woord. Begin dit soek. Begin delf in die woord van God. Dat die woord van God in jou kan lewe. Want my broer en my suster, die tyd wat ons nou ingaan, gaan jy sien. Sê altyd vir mense, sê hulle, pastoor, maak ek die Bybel op my selfoon. Hulle druk een knoppie, kaps, en die Bybel en alles is weg. Of hulle verdraai hom, net soos hulle hom wil. Wat jy dit moet doen. Get your hard copy, if you still can get it. Kry jou hard copy, voor dit te laat is. Ek sê gister vir jong mense, ek sê, as die wegdraag van wie is, en julle het agtergebly, gaan kyk maar daar agter, in die boeke daarso, van Openbaring, gaan kyk maar daarso wat er gaan gebeur, want ek wil vanmôre vir jou sê, kind van God, die hel is los op hierdie aarde, as die kinders van die Here weg is. Want God se woord sê, as hy wat hom teehou verdwyn is, dan kan die antikris homself openbaar, en dan is dit hel. So ek wil vir u sê, ons is baie naby, dat die Here sy volk kom haal. Halleluja! Ek gaan huis toe! Weet nie van u nie, maar ons moet reg wees. Ons moet reg wees. Hoor wat sê hy vir ons verder. Hy sê, ek ken al die voëls op die berge, en wat roer op die veld is van my. Sien julle? God het alles gemaak. Van die kleinste miertjie, muggie, wat ook al, tot die grootste walvis, olifant, wie jy ook al wil noem. God het alles gemaak. As daar mense wat wil sê, daar is nie 'n God nie. Shame, hulle het probleme. Hoor wat sê die woord verder. Hy sê, en as ek honger het, sal ek jou dit nie sê nie, want die wêreld is myne, en sy volheid. Sou ek vleis van stiere eet of bloed van bokke drink? Offer, en hier kom God se woord na my en jou toe, my broer en suster. En hier kom 'n baie belangrike punt. Ek wil hê jy moet baie mooi luister. Hy sê, offer dank aan God, en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. Hoe maklik kan mense kom en geloftes maak aan die Here? Hoe maklik kan mense sê, ag Here, as u dit vir my doen, dan sal ek dit doen. Here, ag, as u dit doen, help my hierdeur, Here, en ek sal dit doen. Ek weet van mense, my broer en my suster, moet nooit 'n gelofte aan God doen nie, en dit nie hou nie. Dis nag vir jou. Ek weet van 'n persoon, jare gelede, ook, hy sê, Here, as u my kindjie wat so siek is, gesond maak, sal ek dit doen. Ek gaan en hy, Here, maak sy kind gesond. Kind was op sterf, en Here, maak raak my kind. Maar hy hou nie by sy belofte. Weet jy, my broer en my suster, hy het al hoe slegter met hom begin gaan. Hy het naderhand alles verloor. Toe eendag begin ek met hom praat, ek sê vir hom, ek sê, waar het jy verloor? Waarom gebeur hierdie dinge? In die volgende oomblik, pas daai man uit in 'n huis. Hy sê, ek het God beloof, ek sal hom dien as hy my kind gesond maak. En ek doen dit nie. Ek het teruggeval. Weet jy, toe daai man sy gelofte begin doen, weet jy
binne 'n jaar toe hy 3 besighede. Maar hoekom? Omdat hy toe sy gelofte begin hou. Daarom wil ek vanmôre vir die kinders van die Here sê, betaal jou geloftes. As jy gelofte aan God gedoen het, doen dit. Moenie jou geloftes maak en dit nie doen. Maar hoor wat sê hy. Offer dank aan God. Betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. En luister net hoe wonderlik dan. Vers 15. En roep my aan in die dag van benoudheid. Roep die Here aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp. En jy moet my eer. Nog 'n punt. Roep die Here aan in die dag van benoudheid. Daai dag wanneer jy benoud is, roep hom aan. Ek sal jou uithelp. En jy moet my eer. Hierdie punt, my broer en my suster. Baie mense, ja, maar pastoor, die Here weet wat ek nodig het. Ek hoef nie die Here aan te roep nie. Kom ek wil vir jou sê, as jy besig is om te verdrink, dan jy sê, ja. Dit wat jy gaan doen. As jy besig is om onder te gaan, ja. Nee, ek glo nie so nie. Ek dink jy gaan skree, help! Is dit nie so nie? Pastor, maar die Here is nie doof nie. Dis, jy weet, Pastor Kevin, dit wat baie mense nou sê, nee, maar die Here is nie doof nie. Hoekom moet ek om die Here roep? Weet jy wat? Daar's 'n ou met 'n getuienis gebring het toe hy die Here aanroep toe. Is ek reg? Am I right, Andrew? When you started shouting, he's like, Lord, I need you to help me. The Lord help you. Isn't that true? Pastor, maar kan ons regtig op die Here skree? Natuurlik, roep my aan. As jy roep, het jy al geroep so. Roep hy, pastoor. Nee, ek weet nie, ek verstaan mense nie. Ons kan so maklik. Nee, maar die Here moet so, Ek wil vanmôre vir die kerk van Christus sê, it's time that we wake up. It's time that we will do what the Lord has called us to do. Dit tyd dat ons sal uitgaan en die wêreld vir die Here wen. Mense siele vir die koninkryk wen. Hoor wat sê die woord verder. En jy moet my eer. Ek sal nooit vergeet nie, as 'n jong seun op die plase daar in Noord-Natal. As dit so droogte gewees het. Wie kan onthou, dan word daar 'n biddag vir reën uitgeroep. Onthou jy? Dan is daar so, honderde boere besig om te bid en die Here te vra vir reën. Ek sal dit nooit vergeet. Ek papie het my altyd saamgevat. Maar dan kom papie en sê, maar daar moet 'n dankdag ook wees. Dan word die dankdag uitgeroep. Dan kom maar so 5, 6, 7 boere. Jy moet my eer. Hoe eer ons die Here? Hoe eer ons die Here? Ons moet begin sy mondstuk wees en eer en vertel. Dis waarom getuienisse so belangrik is. Dankie my broer vir jou getuienisse vanmôre. En ek wil vanmôre vir jou sê, kerk van Christus, hoe gaan jy oorwin? Deur die bloed van die lam en die woord van jou getuienis. Is ek reg, Pastor Kevin? Pastor Mario, is ek reg? Die woord van jou getuienis. Ek wil vanmôre vir jou sê, my broer, my sussie, ons moet begin getuig en vertel van die goedheid van die Here, en dan gaan jy sien hoe dinge in jou lewe gaan verander. As jy wil hê die Here moet vir jou seën, begin vertel van die dinge wat die Here vir jou doen. Wie wat? Die wat so lekker kan skinder. Begin skinder oor die Here. Halleluja. Weet jy, as jy oor die Here begin skinder, raad dit dan maar lekker. Hoe ek kan baie oor my God skinder. En vertel die grootheid van my God. En vertel die wonderlike dade. Vertel wat hy alles vir my gedoen het. Ek wil vanmôre vir jou sê, kerk van Christus, kom ons begin so vol raak van die Here, laat as ons met mense praat, kan ons nie anders nie. Ons moet net oor die Here praat. Niks oor ander dinge nie.
Ek en my pastoorsvriend daar in Australië, ons is partymal tot 2 ure op die foon besig om te praat oor die dinge van die Here. Dit is vir my so lekker om oor die dinge van die Here te praat. Hy pastoor praat julle oor niks anders nie, oor niks anders. Ons het nie tyd om oor ander dinge te praat, want ander dinge maak die saak nie. Is ek reg, Pastor Kevin? Pastor Mario? Pastor Douglas? Isn't that true? We just want to talk about the King of Kings. Nou die aand kom geluk met die verjaardag. Ons praat dit. We just talk about the King of Kings. We talk about the goodness of God. God is an awesome God. Amen. Let's give the Lord a hand in this place. Ons aanbid 'n groot God. Ek wil vanmôre vir jou vra. Alles is God se. Jy en ek is God se kinders as ons hom dien. Maar die keuse is my en joune. Wil ons hom dien? Wil ons hom aanroep? Maar nou kom ek by die negatief. Hy pastoor, nou moet jy praat nooit oor negatief nie. Vanmôre moet ek. Wil hê julle moet nou mooi luister wat vanaf vers 16 gesê word van Psalm 50. Listen clearly. Maar aan die goddelose sê God, wat? Hoor jy mooi wat sê die woord? Wat vertel jy nog my insettinge en neem jy my verbond in jou mond? Ja, die goddelose mag nie eers, God hou nie daarvan dat hulle eers oor sy insettinge moet praat nie. Die goddelose moet nie eers noem die verbond in sy mond neem. Het julle dit geweet? Dis erg, né? Die goddelose moet eintlik nie eers van God praat, want hy wil nie homself bekeer nie. Hy wil hom nie self na God toe wend nie. Maar jy, aan die goddelose sê God, wat vertel jy nog my insettinge en neem jy my verbond in jou mond? Listen to verse 16 in the King James. But to the wicked, God says, what right have you to recite my statutes or take my covenant on your lips? Weet jy, God is direk, né? Hy pastoor, jy moet nie so direk preek nie. Halleluja. Ek praat dit dat God kom by sê, halleluja. Want die Here praat die waarheid. He's the word of God in the truth. Hoor verder. But to the wicked God says, what right have you to recite my statutes or take my covenant on your lips? For you hate discipline and you cast my words behind you. If you see a thief, you are pleased with him and you keep company with adulterers. You give your mouth free rein for evil. And your tongue frames deceit. You sit and speak against your brother. You slander your own mother's son. These things have you done, and I have been silent. You thought that I was one like yourself, but now I rebuke you and lay the charge before you. Hoor mooi wat hy sê. Hy sê, maar die goddelose sê, God, wat vertel jy nog my insettinge en neem jy my verbond in jou mond, terwyl jy die tug haat en my woorde agter jou werp. Is dit nie wat die mens doen nie? As hy getugtig word, hy haat die tug. Hy wil nie hê jy moet hom regwys nie. Hy wil nie hê jy moet vir hom sê jy moet die Here dien nie. As jy 'n dief sien, dan geval dit jou by hom en jou deel is met die egbrekers. Jou mond laat jy los in boosheid. Sjoe, al hierdie skinderbekke moet dit luister. Hoor mooi. Jou mond laat jy los in boosheid en jou tong vleg bedrog. Jy sit en praat teen jou broer, die seun van jou moeder, beskimp jy. Is dit nie erg nie? Hierdie dinge het jy gedoen en sou ek swyg. Jy dink ek is net soos jy. Ek gaan jou straf en jou dit ordelik vooroorstel. Verstaan dit tog, o God vergeters, sodat ek nie verskeur sonder
dat iemand red nie. Hoor mooi wat sê hy daar. Mark this then, you forgot God, lest I tear you apart, and there be none to deliver. My broer en my suster, as ons hierdie kyk, aan die goddelose sê God, oppas, dat jy nie hierdie dinge doen wat die woord van God hieroor praat. Hierdie 10 dinge, jy kan gaan hulle almal opcheck, 10 dinge. God sê, hy swyg nie. Jy sal gestraf word en voor oë gestel word. Is dit nie hoekom baie keer dit swaar gaan met die kinders van God? Omdat God hulle wil tugtig. Omdat God hulle wil die regte wyse laat doen. Omdat God sê, my kind, jy's op die verkeerde pad. My kind, ek wil jou terugbring. Weet jy my broer en my suster, God tugtig diegene wie hy lief het. Vandag se tyd mag jy nie meer aan 'n kind slaan. Vandag mag jy nie meer tugtig nie, want dit is teen die wet. Ek wil vanmôre vir jou sê, kind van God. God se woord sê tugtig diegene wie jy lief het. Wys hulle die pad. Miskien is hierdie tugtiging vanmôre hard op jou. Ek wil vanmôre vir jou sê, my broer, my suster, liewe luisteraar, dat vanmôre wil God sy kerk weer in lyn bring. Wil God weer vir sy kerk vra, kom in lyn. Jesus kom. Jesus kom. Jesus kom vir 'n rein bruid. Hy kom nie vir mense wat net alles toelaat. Alles is reg. Vra jou mooi. Pas op dat jy reg is wanneer Jesus kom. God sê hy swyg nie. Maar weet jy wat is so wonderlik? Kom ons lees daai laaste vers. En ek het hom spesifiek uitgelos dat julle kan luister wat sê die laaste vers. Hy sê daar, so hy sê, the one who offers thanksgiving as his sacrifice glorifies me. No one who orders his way rightly, I will show the salvation of God. Hy sê, die een wat dankoffer eer my, en die een wat op sy weg ag gee, hom sal ek die heil van God laat sien. Is dit nie wonderlik om te weet, dat God sal hom sy heil laat sien? Die een wat ag gee, die ene wat luister, die ene wat dankoffer, en God eer, en op sy weg ag gee. Kom ons begin ag gee op ons weg, my broer en my suster. Kom ons gee ag wat ons sê. Kom ons gee ag wat ons lippe praat. Kom ons gee ag wat ons van mekaar praat. Dat dit alles tot eer van die Here sal strek. Kom ons sluit die oë in hierdie plek vanmôre. Hemelse Vader, ons kom vanmôre na U toe. En Here, U weet, ja my God, ons het baie keer gefaal. Baie keer moet U ons tugtig, baie keer moet U met ons spreek. Here, U het met my gespreek terwyl ek hierdie voorberei het. Het U so baie met my gepraat. En ek wil vanmôre vra my God dat U elke boetie, elke sussie wat in hierdie plek is, sal aanraak, elke luisteraar sal aanraak. Dat hulle sal hoor. So die Heilige Gees, ek vra dat U die oortuigingswerk in elke hart sal doen. En dat elkeen U sal eer, sal ag gee op hulle weer, en laat U naam heilig word. Ek bid dit alles in die kosbare naam van ons Koning Jesus Christus. En almal sê, Amen.